Ek is 'n sakeman en skaapboer. My bakkie is meer as net 'n voertuig vir my. Dis die hartklop van my bestaan. Naweke gaan ek na die plaas en daar ry ek op die rofste van die grofste grondpaaie. My bande kry baie swaar. Ek moet hulle gereeld vervang. Dankzij Wouter van HiQ Booster het ek tyersjorens. Dit is soos gewaarborgde dekking om beskadigde bande te vervang. Ek het al so baie geëis en geld gespaard dat ek besluit het om tyersjorens top-up te kry. En nou betaal my beskadigde bande amper hulle self. As jy bande wil koop, koop het by HiQ, want jy kry gratis tyersjorens. Tyersjorens is meer as net dekking vir jou bande. Dit is gemoedsrus.